Kry jy warm? Ja. Is dit somer? Ja. Het jy 'n swembad by jou huis? Nee. Nou, ek het die antwoord vir jou. Dan vra jy my, Robbie, hoe doen jy dit? Robbie, hoe doen jy dit? Wel, die antwoord, elke mol het 'n water feature. En, as jy guts genoeg het, kan jy daar gaan swem. Verniet, hoe doen jy dit, Robbie? Hoe doen jy dit, Robbie? Jy hardloop in, jy swem, jy betaal jou kaartjie, en jy kom uit. So, kom ons gaan, julle, want hoe klink dit? Ja! Ja! Double success, 3 on. Nummer 3 kom nou. Yes.